Of vir 'n wynrak staan kan verskriklik oorweldigend wees. Hier's letterlik 1000 etikette. Verskillende kultivars en pryse wat wissel van bekostigbaar tot peperduur. Maar vandag maak ons hierdie keuse 'n bietjie makliker. By Food Lovers Market landwyd kan jy nou van Loveren wyn teen spot goedkoop koop. Die wyn keer letterlik niks nie. Dis net die verpakking wat vroeër hierdie jaar tydens die Robinson vloede skade opgedoen het. Die res is topkwaliteit. Hier kan jy letterlik jou hande ruik. Drie bottels vir R100 en terselfdertyd gee jy 'n tweede kans as 'n Afrikaanse wyn. Philip Retief, die besturende direkteur van Van Loveren, sê die vloedwyn is 'n ongelooflike veldtog en die wyn is so te sê uitverkoop. Die voorraad wat nou in die winkels is, is nou die laaste uit die verspreidingsdepot. Die wyn is glo ook al lankal in die Suid-Kaap, Namibië en in die Kaap uitverkoop. Die familieonderneming se vermoë om 'n tragedie in 'n geleentheid te omskep, het veral mense se verbeelding aangegryp. Retief sê die ondersteuning wat hulle uit elke hoek van die land ontvang het, was ongelooflik en elke bottel is 'n unieke kunswerk wat 'n storie vertel. Na die vloed het die familieonderneming met hul kleinhandelaars gesels en hul plan uitgerealiseer met Food Lovers Market onder die vloerspasie van hul winkels se toelaat om kratte wyn te kan inneem. Hierdie promosie geld slegs tot voorraad hou, so spring vinnig. Gesorgd.